Gemeente, die Here sê vir ons in sy woord, wat ek doen is volmaak, wat ek sê is suiwer. Elkeen wat by my skuilings soek, beskerm ek. Die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle almal wees. Amen. Broers en susters, ons gaan uit die Ou Testament vanoggend saam lees uit die tweede van die Koningsboeke. Maar voordat ons lees, bid ons altyd eers saam en vra dat die Here ook vandag hierdie woord en die verkondiging daarvan ook in ons harte sal seën. Kom ons sit dan so, dan word ons net stil voor die Here. So wonderlike hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg om hier te wees, deel van die gemeente van Jesus Christus, en om hierdie liedere, sommige van wie letterlik eeue oud is, saam met die kerk en gelowiges van alle tye te sing. Eers die wonder daarvan dat ons U mag nader, in U teenwoordigheid mag wees, en Here dan ook die pragtige skepingslied van ons lofsang, terwyl ons so ervaar hoe alles besig is om rondom ons ook in die natuur te verander, en waar ons uitsien, Here, na die aanbreek van 'n nuwe seisoen, wat telke male vir ons wys en vir ons baie duidelik aantoon hoe U in beheer is van alles wat U gemaak het. En dan die wonderlike gedagte, Here, dat ons as mense die kroon van U skepping is. Here, ons het U woord in ons lewe baie nodig. Die Bybel is die manier waarop U kies om met ons te praat, wanneer dit met ons goed gaan, in ons vreugdes, maar ook in ons hartseer, in ons opstand en mismoedigheid soms. En nou vra ons, Here, as ons nou die Bybel oopmaak en daaruit lees, dat dit ook vanoggend U woord sal wees in die harte van hierdie mense wat vanoggend met verwagting gekom het om te luister na wat U vir ons sê. Hoor ons gebed dan, ons vra dit van U in Jesus Christus se naam. Amen. Kom ons lees dan vanoggend uit die tweede Koningsboek, uit 2 Konings 4. Ons gaan net die eerste perikoop lees wat uit 7 verse bestaan. 'n Vrou van 'n profeet het haar nood by Elisa kom kla. My man is dood. U weet self dat hy die Here gedien het. Nou het die skuldeiser gekom om my 2 seuns te vat en hulle sy slawe te maak. Elisa het vir haar gesê, ek sal jou help. Sê vir my, wat het jy in jou huis? Sy het geantwoord, ek het niks. Ek het niks in die huis nie, behalwe 'n erdekannetjie olie. Hy het toe gesê, gaan leen nou by al jou bure leë kruike, en sorg dat jy nie te min leen nie. Dan gaan jy in jou huis in, maak die deur agter jou toe, en gooi elkeen van hierdie kruike vol olie. Soos elkeen vol word, moet jy hom wegpak. Sy is van hom al weg. Sy het die deur agter haar en haar seuns toegemaak, en soos hulle die kruike na haar toe aangedraai het sy hulle volgemaak. Toe die kruike vol was, sê sy vir een van haar seuns, bring vir my nog 'n kruik. Maar hy het gesê, daar is nie meer 'n kruik oor nie. Toe daar ook nie meer olie uit die kannetjie gekom nie. Sy het by die man van God aangekom en dit vir hom vertel. Hy het gesê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld
Jy en jou seuns kan dan leef van wat oorbly. Kom ons lees daardie verhaal uit die 2de Koningsboek vanoggend as God se ewige en onfeilbare woord. Ons gaan nou 'n lied. Kritus, die tekswoorde vir ons prediking is die vraag en antwoord van die vrou aan Elisa, as hy vir haar vra, wat het jy by jou, wat het jy self? En sy sê, ek het niks, behalwe 'n erdekannetjie olie. Liewe broers en susters, in die Here, in ons geleesde gedeelte, tref ons 'n weduwee aan, wat in die slegste moontlike posisie is, as wat 'n vrou in die ou nabye Oosterse wêreld kon gewees het. Na die dood van haar man, het sy eintlik net haar 2 seuns gehad, wat enigsins vir haar kon sorg. En sy is op die punt om hulle ook te verloor, as haar skuldeisers hulle wetlike reg uitoefen, om haar seuns as slawe te neem, vir die baie groot skuld wat sy het. So tref die profeet Elisa haar aan. Sy kom klaar by hom. Sy stort haar nood en haar angs by hom uit. Sy skets die detail van haar lewenskrisis en in haar beskrywing hoor ons eintlik haar totale moedeloosheid en nood. En dan kom die wending. Die totale ommekering in haar lot en haar posisie. Maar geliefdes, die waarde van hierdie verhaal lê nie vir ons so seer net daarin dat die Here deur sy profeet hierdie vrou in haar nood help nie. Dit lê vir ons veral daarin hoe hy dit doen. Dit is waarop ons vanoggend in die prediking wil konsentreer. Elisa se eerste vraag is, sê vir my, wat het jy? Wat het jy in jou huis? En sy antwoord, wat 'n mens kan verwag, sy sal antwoord, ek het niks. Ek het heeltemal niks. Dan wag die profeet vir 'n paar oomblikke. En dan onthou sy iets so niks beduidend soos 'n bietjie olie in 'n erdekannetjie. Waar begin die Here met hierdie vrou se krisis? Wat is die Here se invalshoek? Wat is sy beginpunt? Hy begin nie deur te praat oor haar skuldeisers, hoe verskriklik dit is dat mense so hatig op mekaar kan wees. Hy begin nie met haar praat oor haar skuld. Hoe het sy in 'n situasie gekom dat sy nou so baie skuld het? Of haar hongersnood, of die verskriklikheid van haar man se ontydige dood, en hoe sy nou die beskerming van haar kinders ook gaan verloor as hulle as slawe verkoop word. Die Here begin op 'n ander punt, wat 'n baie belangrike punt is. Hy wys die vrou op dit wat sy tog nog het. En die Here gebruik dit wat sy het, om uiteindelik 'n verskil in haar lewe te maak. Dit wat sy bereid is, die bietjie wat sy bereid is om ook vir die Here te gee. Die Here gebruik dit wat jy het en gee om jou te help. Haar reaksie op Elisa se vraag is eintlik 'n baie tipiese en 'n normale reaksie wat 'n mens kan verwag van 'n moedelose vrou in haar posisie. Ek het niks. Dis verby met my. Ek is nie in die planke, ek is in die put. My lewe loop op niks uit nie, ek kry niks reg nie, ek kan niks behoorlik doen nie. Maar Elisa aanvaar dit nie. En as sy dan 'n bietjie dieper kyk, dan onthou sy darm nog die olie. Gemeente, hoekom is hierdie verhaal vir u en my so belangrik om van kennis te neem? Want is baie keer ook ons elkeen se lewensverhaal in 'n mindere
of meerdere mate. Ons kom baie keer ook by 'n absolute punt van mismoedigheid. Ons verlei geweldige verliese in die lewe baie keer. Het gaan met ons baie keer baie swaar. Presies die teenoorgestelde gebeur baie keer in ons lewens, wat ons hoop met ons gaan gebeur, en dan kom ons baie keer by 'n nulpunt in ons lewe. Ek het niks. Ek is niks. Ek kan niks. En dan glo ons baie keer lewenslang daardie leuen, en dit maak ons baie keer passief. Dit keer ons om op te tree, om 'n verskil te gaan maak, om voluit te gaan lewe, om uiteindelik die Here te vertrou met dit wat ons uiteindelik het. Miskien is dit tyd dat ons weer ook in ons lewens gekonfronteer word met God se waarheid. God se waarheid in ons lewens. Hoor wat die apostel Paulus leer oor mense wat glo dat hulle niks is en niks het nie. Paulus skryf in 1 Korintiërs 12, hy sê, aan elkeen van julle is afsonderlik 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees, wat dit aan elkeen afsonderlik gee soos wat hy wil. Die woordjie elkeen in die skrifgedeelte is baie belangrik. As jy jouself 'n gelowige noem, as jy 'n volgeling van Jesus Christus is, dan kan 'n gelowige eintlik nooit in sy of haar lewe sê, ek is niks en ek het niks en ek kan niks nie. Want dit is doodgewoon nie waar nie. Dalk is ons baie keer 'n bietjie bang om te waag en die eerste tree in situasies te gee, omdat ons glo ek het niks. Baie keer is die ek het niks sone ook 'n baie gerieflike plek om te wees, want nou hoef jy niks aan jou krisis te doen. Jy hoef nou niks aan jou noodsituasie te doen nie. Jy hoef nou nie die uitdaging in jou lewe te aanvaar nie, want jy kan mos nou nie. In dieselfde sinnetjie, waar die weduwee sê, ek het niks, gebruik sy gelukkig die baie belangrike woordjie, behalwe. Dis die woord wat vir God belangrik is, behalwe. Dankie tog vir haar behalwe, al is dit ietsie so klein en onbenullig, soos 'n ou erdekannetjie met olie. Dis haar behalwe wat die deurslaggewende rol in haar lewe op hierdie punt speel en haar lewenssituasie deur haar eie insette radikaal omdraai. Ons dink baie keer maar ek het ook maar min en ek kan ook maar min. En ek is baie keer moedeloos oor waar my lewe heen geloop het of heen loop. Hierdie verhaal wil vir jou sê, ons dink dalk ons het min of niks, maar moet nooit vergeet van die Heilige Gees in jou. Moet nooit vergeet van die gawes van God in jou. Moet nooit vergeet dat God jou self bekwaam maak, ver bo jou verwagting. Wees net bereid om met God saam te werk, om dit wat jy het vir God te gee, dat hy dit kan gebruik. Ons bietjies word in God se hand baie. God fokus nie op wat ons nie het nie. Die duiwel herinner ons graag aan wat ons nie is nie, en nie het nie, en nooit sal wees nie. God fokus nie op wat jy nie het, op wat jy nie kan. Hy fokus op dit wat jy tog het, en hy maak dit baie. Geliefdes in die Here, kom ons gaan raak dan, ook in ons eie lewe voor die Here stil, en sê, Here, vergewe my dat ek baie keer so in absolute mismoedigheid glo, ek kan nêrens heen gaan. Ek kan dit nie doen nie, ek het niks. Here, leer my dat U my wil gebruik. Leer my dat die bietjie wat ek het, is genoeg vir U. En ek gee dit vir U. Jesus preek eendag by die meer van Galilea, en dit word aand. 5000 mans, en hulle vrouens en kinders, is gestrand, daar sonder kos. Jesus sê vir sy disippels,
gee julle vir hulle iets om te eet. Die disippels sê, Here, ons het niks. Ons kan nie. 'n Klein seentjie tree na vore en hy sê, behalwe my 5 broodjies en my 2 visse. En Jesus is nie baie nie, maar ek gee dit vir u. En die res is geskiedenis. Mag die Here vir ons elke dag so besiel, bekragtig in ons lewens, om oor al ons uitdagings, oor al ons frustrasies en hartseer te sê, ek kan. Ek het min, ek is min, maar in die Here se hand word my bietjie baie. Mag die Here ons daartoe altyd help. Amen. Kom ons dank nou saam. Here, dankie vir die krag wat u in ons lewens is. As ons u net toelaat. Leer ons die geestestog in ons harte en daarom kan ons nooit sê ek is niks en ek kan niks. U wil baie keer met ons saamwerk om al die uitdagings, frustrasies en probleme van ons lewens, waarvan daar baie mag wees, dit om te draai en om te keer in ons lewens. Maar baie keer werk ons nie met u saam. Here, leer ons, u maak ons sterk om ook te doen wat ons baie keer nie glo ons kan doen, omdat u ons liefhet. Leer ons om uit hierdie verhaal inspirasie te put vir dit wat ons elke dag in ons lewens moet hanteer. Hoor ons gebed, ons vra dit van u in Jesus Christus se naam. Amen. Broers en susters, nou dat ons in die prediking opnuut verseker is van God se genade en opgeroep is tot geloof, en omdat die woord van God ons ook leer dat ons uit genade deur geloof gered word, terwyl ons so bly sit, lei ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, want ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterkant van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Gemeente, ons het nou ons geloof bely. Kom ons gaan leef nou ook uit dankbaarheid hierdie geloof uit in die wêreld daar buite. Kom ons luister aandagtig uit Deuteronomium 5 hoe ons dit moet doen. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek erken kinders die sonde van hulle. Ek reken kinders die sondes van die vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk,
of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaafverslugte nie, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort. Christus, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.